Welkom by Inspireer op die lieflike Saterdagoggend. Wat is jou reaksie wanneer jy onder stres is? Wat is jou reaksie wanneer jy onder druk is? Efesiërs 6 vers 18 sê: "Julle moet altyd luister na die Heilige Gees en dan moet julle bid. Julle moet vir God vra wat julle nodig het. Ja, julle moet altyd gereed wees en aanhou bid vir al God se mense." My vraag vandag is: wat is jou natuurlike instinkte? Ons natuurlike instink is om moet wees om terug te keer na die Here toe, om hom te vra in gebed en te smeek in gebede om ons te help. Wat leer ons ons kinders wanneer dit moeilik gaan? Om terug te val op wêreldse dinge of om terug te gaan na die Heilige Gees toe wat ons geskep het en wat ons liefhet? Mag ons ons kinders leer dat enige situasie, gelukkig of hartseer, iets is wat ons in gebede na die Here toe kan terugbring. Jy moet 'n lekker Saterdag verder hê en 'n geseënde naweek.